Hierdie is 'n nuwe baster wat ons by Pioneer het, P2636. So dis 'n volgroei seisoen lente baster, 126 dae. Ja, dieselfde groeiklas basies as P2432R wat julle op hierdie stadium ek dink beter ken. So hy speel in daai veld. 'n langer groeier se blare verwag ons altyd sal beter wees in hierdie spesifieke proef. Hier in Delmas het alles verskriklik baie noordelike blaarskoei gekry en jy sal sien selfs hier op hierdie ouetjie wat ons verwag goeie blare moet hê, het die noordelike blaarskoei maar ook ingekom. Maar hy het hom definitief minder gekry as die vinniger baster in dieselfde proef. So wat uniek is aan hierdie mielie is, ek dink hy sal baie goed werk ook as 'n kuilvoer mielie oor sy groeilengte omdat hy 'n bietjie langer groeier is. En as jy gaan kyk hier van onder af tot bo, dis 'n regtige groot raamplant hierdie. Jy weet, sy kopplasing is nog steeds goed in verhouding met die res van die plant. Maar dis 'n 3 meter plus plant hierdie tot daar by die pluim. So regtig 'n groot raamplant. In proewe het ons gesien hy kompeteer baie goed met 2432 wat eintlik 'n regtige top presteerder is in die hoofveld. So ja, ons moet maar kyk hoe gaan hy doen, maar in die data wat ons wel sien is laat hy as jy dit nou vergelyk met 2432 dat hy op die laer potensiale beter doen as 2432 en sodra die potensiale hier van 8, 9, 10 ton toe gaan, dan gaan 2432 vir jou verby om. So, nie noodwendig 'n plant vir laarstande nie, hy is maar enkelkoppig, maar baie gesê op die laar potensiale doen hy beter as 2432.